Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. In vandag se video gaan ek raad gee op oogemliner en viltwimpers. Nou ek het al reeds van my grimering aan sodat ons kan fokus op die oë. Ek het al tevore gewys hoe jy 'n wing kan trek met 'n vloeibare oogemliner. Maar vandag gaan ons dit doen met die kleefband en julle gaan sien hoe maklik dit is. Eerstens gaan ek 'n stuk afskeer, lank genoeg om seker te maak dit gaan van onder jou oë tot by jou wenkbrau. Ek plaas die kleefband gelyk met my onderste ooglyn in 'n opwaartse rigting. En nou gaan ek dieselfde doen met die ander oog. Daarna kan jy besluit of jy 'n potlood, oogskadu of 'n vloeibare oogomliner wil gebruik. Ek gaan begin met 'n vloeibare oogomliner en gaan 'n dun lyntjie trek so naby as moontlik aan my eie wimpers. Die lyn kan wees van jou traankanaal tot die einde van jou wimpers. Om dinge interessant te hou, gaan ek swart oogskadu hier by die buitekantse hoek van my oë aanwend. Jy kan ook die oogskadu effens op die kleefband aanwend sodat ons daardie wing of opwaartse effek kan kry. Nou is dit die groot oomblik om die kleefband af te trek. Kyk net die perfekte lyn en die beste is dat enige iemand hierdie kan doen, maak nie saak van jou ouderdom nie. So natuurlik kan jy net mascara aansit en dit sal so mooi lyk. Maar kom ons wees ekstra en sit vals wimpers op. Vals wimpers kom in verskillende style, van lig en natuurlik na showgirl wimpers. Sommige meisies hou van dramatiese wimpers en dit is ook oké, maar in vandag se video hou ons dit sag en natuurlik. Dit is baie belangrik dat jy jou valswimper moet meet en sny volgens jou ooglengte, anders gaan dit jou oë irriteer. Ek sit altyd eers 'n laagie mascara aan voordat ek my valswimpers opplak en die valswimpers kan meer as 10 keer gebruik word indien jy dit mooi oppas. Jou gom is ook baie belangrik, want jy wil nie in die winkels loop en dan val jou valswimper af nie. Ek wend die gom slegs aan op die band van die wimper. En die gom word vinnig droog, so ek gaan afkyk in 'n spieël en die valswimper op my ooglid plaas so naby as moontlik aan my eie wimpers. Ek gebruik my tweezers om seker te maak dat die wimper wel vasplak aan die buitekantse hoekie sowel as die binnekantse hoekie. Ek gebruik my ringvinger en druk liggies op die wimpers om 100% seker te maak dat my wimpers vasgeplak is. Ek gaan vinnig die ander oog se valswimper opplak. Dit is regtig so maklik soos dit. Onthou ook dat hierdie video en alle onderhoude op die Groot Ontbyt se YouTube kanaal gesit word indien jy iets gemis het of weer wil gaan loer. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram. Tot volgende week, totsiens.